Hammy, Hallo Rico. wat sê jy? Baie goed met jou, hoor. Hoor hier. Kyk hier. Kyk hier. Voor ek vra hoe was jou week? Verseker beker. Kyk gou daar. Hè? Ons bring die verseker beker weer terug. Verseker, baie baie dankie vir ons bekers wat julle vir ons gestuur het. Hulle weet hoe lief is ons vir drink, nie net koffie drink nie, maar vir enige iets drink. En toe stuur hulle vir ons hierdie flippin mooi verseker bekers. Maar ek wil nou eers vir die mense iets sê. Ek kan hom nie hierdie week vra het jy gedrink nie. Want hy het opgehou drink. En dis regtig. Dis rarig nou so. Ek het myself by 'n troue, ek was daar by Fred en Hartog se troue in Arniston. Dis die eerste keer wat ek in Arniston was, maar anyways. So Fred is nou die ou van Heuwels Fantasties, né? Heuwels Fantasties. Hy speel gitaar vir Heuwels Fantasties en toe is ek daar by sy troue en toe het ek myself maar soos 'n vark So ek wil net vir die mense sê dat waar hy besef het, okay, hy moet nou bietjie minder begin drink is. Die gaste wat nou natuurlik daar uitgenooi is, is Jack Parow, François van Coke. Ek meen, Heuwels, al die manne van Heuwels is daar. Nie een van hulle drink nie, wat hulle drink nie. En hy trek daar los en toe besef hy, nee, alright, as die manne nie drink nie, moet ek ook seker een of ander tyd. So dis nou 2 weke, nê, wat ek hom gelos het en ek voel mislik. Nee, ek dink ook jy moet weer begin. Ja, ek gaan weer begin. Nee, ek gaan hom nou vir 'n rukkie los. Ek moet nie eerlik sê, ek voel flippin goed. Ek het so 'n bietjie gewyp ook en ek het hom ook nou neergesit. I feel good. Lyk ek vir jou jonger? Nee, ek lyk nie sleg nie. Maar jy is nou boring, hoor. 'n Boring ou, nee, ek joke. Ja, ek sit nou Saterdag aand by die huis en speel solitair en sulke goed, jy weet. Ek het nou niks meer om te doen nie. Hoorie, maar jy lyk goed. Ja, baie dankie. Ek klap nou fietsry ook hard, want ek het my mos ingekry om 'n Moonga ding te gaan doen. Hens die mooi oorlosie wat Garmin vir my gestuur het. So ek het 'n indoor trainer, so ek trap hom nou. Jy mag nie Garmin adverteer op die show as hulle nie vir my ook 'n O, watch. jy is reg. Garmin, so stuur so lank daai oorlosie en 'n indoor trainer, want jy het 'n fiets wat hier staan en niks doen nie. Wit olifant. Wit olifant wat jy bietjie op daai ding kan klim. Is lekker by die huis. Nou oefen 'n ou daar by die huis terwyl 'n ou se kinders daar speel. Okay. Maar genoeg van ons. Wat Ek dink meen, julle van ja, ons? Wat dink julle van ons? Rikkie, as jy nou, soos jy's nou Rikus Nel op die verhoog. Dis nou nie 'n tipe van 'n bynaam nie. Dit is wie almal jy nou al ken van skool af. Maar as jy dink jy nou as jy 'n bynaam moes gehad het wat miskien gekoppel was aan 'n liggaamsdeel. Wat dink jy sou hulle jou genoem het? Worsie of ek weet nie. Ek weet nou nie wat. Hoe bedoel jy? Die vorm van my? Die vorm van jou liggaam. Oh, frikadel of so iets, ek weet nie. Ou Frikkie. Dit sou 'n flippin nice naam gewees het. Ou I don't Frikkie know. of ou Jy of wie vir baie mense sê was ek en jy is Laurel en Hardy. Hoorie, dit Dit kon kon ook ook 'n gewerk nice het, ja. naam gewees het. En jy? So ek dink ek sou miskien nou olifant slurp gewees het of klein krummetartboompie. Rarig. Ja, so ietsie. Of Baba, baba baba arm wat 'n appel vashou. of ou luislang. Jy weet, ek sou daai naam gekry het. Of ou krimpie? Krimpie. Dit is Klink in vir die my winter. reg. Dis in die winter sou ek ou krimpie gewees het. Hoorie, maar ons gas vandag. Is dit nou waartoe ons lei? Sorry, dit is waartoe ons gaan. Ja? Het toe nou gegaan en die bynaam wat hy gekry het. Sorry, maar Was nie krimpie nie. Krimpman. Jy was mos eers ou krimpie gewees, né? Nee. Nee. Hoorie, Fatman of Johan, soos ons jou ken. Baie welkom by Twak Praat, hoor. Dankie. Ek voel tuis. Ja. Vriend, nou waar ons nou uitkom is nou die naam. Was dit nou is dit op jou ID boek of is dit Krimpie. Die Fatman. Daar was 'n persoon gewees. Hy was 'n gladiator, maar ons is nou bietjie ouer vir die gladiators. Ek kan nie onthou. Sy naam was Granite. Ek onthou hom, die Ou Kaap- Garth Collins, ja. Garth Collins. Hy hang nog, sorry, hy hang nog hier uit in Pretoria. Ek het hom al so 'n paar keer al hier by Silver Lakes gesien. Hy's 'n crossfitter, weet ek. Ek dink hy's baie tussen die crossfit. Wat's dit? Dis oefening. Mens dis oefening. Ja. Okay. Ja, jy sal nou nie weet nie. Toe is ons ai. Dis 'n grappie, sorry man. Dit was 'n redelike Jy gehoor hy sê hy ry fiets terwyl die kinders speel. Hy sê dit nou. Ja. Maar ekskuus, ek gaan nou aangaan met my ding. Ja. Waar was die troue in? Aniston. Ja, was jy al in Aniston? Dis mos waar Jennifer Aniston kom vandaan. Sy kom. Dis daai eerste deel van die dorp wat ek nou dink. Ja, nee. Ja. Is dit waar al die Dis dit sit dit naby Dis is net dit langs aan Poepelvlei. nee, maar O. is dit naby George? Nee, hy's ver. Hy's baie naby aan wat is die suidste dorp in ons land? Suidste. O, Suidste dorp in Afrika man. O, daar naby Kaapstad. Struisbaai. Hy's Struisbaai. naby Struisbaai en Agulhas, Agulhas. Hy's baie naby aan So Agulhas. Agulhas is naby Aniston. Dis hy. Ja. Ja, dit wel, hulle het die name so 'n bietjie dit was eintlik Aballas gewees en Aniston wat hulle so 'n bietjie moes gechange het. Ja, Okay, 'n maar aardige name. Ek sou nou nie daar na daai troue toe gegaan het as hulle vir my sê dis in Aniston. Ja. Ja, nee. Okay. Ja, het stink ook daar, bliksem. Was 'n aardige klank wat daar rondhang. Nee, toe gaan hierdie ons is by die Paaskou Ja. en 'n Coca-Cola lorry wat te verhoog word. O ja. Nou op 'n Woensdagoggend 11:00 is daar mos nou niks. Oh. Behalwe die groep skoolkinders wat nie skool toe gegaan het nie. Wat gebank het. Ja. Ja. En nou staan ons daar, ons sing en hy's die MC en Die Granite nou. Ja. Granite is nou die MC. Ja. Onthou jy onthou julle Cloud Yes. Cindy Alto. Cindy Alto. Hulle het daar gesing ook. Dan Ja. sing hulle, dan sing ek. Ja. Maar daai tyd was ek saam met die Bulls Babes en die Bokke Babes sanger wat wie ons boek. Ja. Hulle dans en ek sing. Toe is hy verveeld. Toe sê hy vir al daai massas skoolkinders. If you can pick up the fat man, you can win prizes. O, dis hy werk nou 'n game uit by die Ja. En jy het gesien hoe tel 47,000 skoolkinders Ja. my op. Ja. Ja. En het hulle dit reg gekry? Ja, hulle is mos sterk. Ja, hulle is sterk. En toe stiek daai naam, Toe sê daai tyd The Fat Man. ja, My heerlikheid. Maar hulle kan jou dit nou nie regtig mee noem nie, nê? Nee, want jy ek Kyk meen, jy het hom nou geskit hoor. Ek is trots op jou hoor. ek moes hoeveel het jy afgeskit? 32. Liewe genade. Dis verskriklik baie. Dis soveel soos een van daai skoolkinders. Dis wat Henry weet. Dis 'n Somaliër. Henry kom staan net gou vinnig weer hierso. Kan nie ek spot. Hulle het jou nou al gesien. Hoorie Dis maar 'n trots. volgroeide versadig Somaliër. Jy's 100%. Hoorie maar hoe voel jy? Voel jy goed? Dis jy Ek voel nog dieselfde. Ek het nou die dag dat 'n ander girl voel, maar ek voel nog O, jy voel nog goed. Nee, Nee, maar ek moes, Jy ek voel moes. dieselfde so jy gaan maar weer optel. ek is op pad 50, ek's amper 50, maar nog stytig. ja. Daar's 'n lekker liedjie as jy naby 50 kom. 50 maar stytig. Maar dit klink meer soos iets wat jy sal op. Hæ? Wat dink jy? Want dit is waar. Jy release hom op jou 50ste. Hoe maar dis tog lank. Ja, Ja, dis 3 maande. Hoorie, Dis hoorie. weer 3 maande. So ek moes, dit is cholesterol, Ja. dit is suiker Ja. en as ek so aangaan, gaan ek nie my kleinkindertjies sien nie. Ja. Toe het ek besluit dis tyd. Nee. Ek moet seker maak. Ag maar ek is trots op jou. Maar dis nou nie asof ek 'n Dit is, fiets gaan koop en by die huis vir die kindertjies ry. Voor terwyl die kinders Ja, en die kinders het nie fietsse nie. Ja. Ja. So verkeerd. Hoorie maar gaan jy nog steeds, ek meen ou bly maar fat man al is hy ou nou of verander hy na thin man toe? Wat Nee. Dis jou naam. Dis Dis jou my naam. naam, ja. Dis jou naam. Ek sal maar net sê iets anders is vet. Yes. Jago. Hoor hierna. Okay. Ekskuus man. Wat gaan jy? Moet ek sê, Jy moet sê. ons vriend Charles van der Heever daar in Koelsberg besit die brand Chago. Oh! Is 'n mooi brand. Padstalle, gastehuise, petrol garages. Daar's 'n nuwe petrol garage in Graafrenet nou. Ja. Met 'n KFC. By. Ja. Jy kan jou honde soontoe vat. Jy kan maak wat jy wil. Een van die lekkerste plek as jy afry Kaap toe en jy stop nie in Graafrenet by Chago nie. Maar moenie Kaap toe ry dan nie. Nee, maar Koelsberg. Ja, hulle het in Koelsberg ook, maar hulle het mos Koelsberg is eintlik die stop. Nee, maar nee, ja, nee, hulle hy het is die stop, Graaff-Reinet maar ook. Graaff-Reinet nou is die groot stop eintlik. Ag, gat jy. Chago. So wat het jy gesing? Ek meen, van jy, hoe lank is jy nou al in die musiekbedryf? Want jy het musiek gaan studeer ook, né? Jy sien net besluit eendag jy gaan nou musiek Kan doen ek nie. dit gou antwoord voor jy antwoord? Okay. Vir ewig. My vriend, hy kom en weet jy hoe het ek jou eintlik leer ken, was deur Pieter. Ek is jammer. Ou Pieter. Pieter Smit, en hy is jare pelle en ek meen, ek het foto's gesien waar hulle twee saam gig. Ek meen, toe's nie een van julle twee bekend gewees eintlik, of het, kom ons noem dit nou maar bekend. Maar Pieter het sulke lang hare en julle kom baie baie jare. Dis gebore in jou. Dit kom Ons het begin in 95. 95, ja. Het ons vir 8, 9 jaar saam 5 aande 'n week in Dis die hele amazing. plek. Julle twee dan nou saam. Julle, julle was so half 'n duet. Het julle nie wat is daai oord? Ons het die oor, wag, die wat, Aventura oorde. Aventura oorde. Ons het Sun City, die Sun Internationals gedoen, Protea Hotelle. Wat se jaar was dit min of meer? 95, daar Ons het daar begin. 95. die jaar wat ons die World Cup gewen het. My Hoe oud was die netbal World Cup gewen het. Hoe oud was jy toe, Henny? 95, ek was 9 jaar oud. Ja. Ja. Hoe oud was jy toe? 19. Was jy 19? Mm. So jy het letterlik na skool, My pa was 'n muso. O, was hy 'n muso Ja. gewees? Hy was daai jare in die 70's was hy in die polisieband. Onthou jy, almal het mos Ja. Saam met hom Hansie hulle en daai manne. Wat het jou pa gespeel? Alles soos jy. Genuine. En wat was sy naam? Frikkie Brimmer, Frik Brimmer. Hy was daai tyd saam met Stef Laat te gaan. Stef Laat te Tony gaan. Heyman nou en daai ouens. En Omani Modenstein. Ja. Sulke en yes, ek volg nogal hulle goed. Ek was mos maar 'n groot boeremusiek fan nog steeds. Ek gaan 'n bietjie kyk of ek jou pa sien op van die goed. Ek was op skool, dan het ek in Julie maande het ek Polisie College toe gekom en ek saam met Hansie hulle het ek dan die keyboards O, gespeel Gideon. op die boeremusiekgoedjies Ah, hier heerlikheid. by die Pioniersmuseum en daar in Boksburg daar rond. Want ek nou toe was daai, ek onthou Kappie Kap was daar. Kappie en nou Pieter Kreer, Pietie en daai manne. Pietie, ja, hulle was mos Pietie, so saam. Kappie en Pietie en oom Hans en Ek was self in die weermagband gewees vir 'n jaar. Jy sal nou nie vir oom Hansie ken nie. Uh-uh. Ja. Jy sal sy seun dalk ken. En het jy gesien wat het met sy seun gebeur nou met sy gitaar? Ja, hy. Hoe flippend amazing is dit so oom Wat Hans, oom Hansie, Hansie Rood. O, ek ken Hansie Rood, die naam ken ek. Ja. Oom Hansie is 'n legende. Ek weet nie eens hoe om dit te verduidelik. As jy dink aan 'n gitaar, is dit oom Hansie. Hy is soos 'n legend met dit. Hy het vir Dozy ook ontdek. Hy het vir Dozy gevat daarna waar Dozy gestaan die eerste keer. Hom raak gesien en gesê kom Sê, Boeta. Die ouetjie, want Dozy het ook so in die police band bietjie gesing en goed, maar sy seun is ook Hansie. En sy pa is nou al, ag, ek weet nie hoeveel jaar dood, die 20, ek weet nie, ek gaan nou skat, hy is baie baie jare. Toe is haar oom wat, ek dink die oom het kanker of iets. Toe kry Hansie se nommer in die hand en sê, "Ek het iets om vir jou te bring." Ek voel, want ek weet nie of die oom nog lank oor het. Toe het hy oom Hansie se gitaar gekoop daai tyd. Die Wat? oom het seker toe gee hom vir klein. Die gee hom terug vir sy Maar seun. Dis hoe special is dit. Dis daai Ibanez gitaar met wat hy al die jare mee gespeel het, wat ek ken van TV af, en yes, dis net amazing. Hy het nog die sertifikaat daarin en die En waar hy papier, hom gekoop by die prys. Die prys. No Ja, die way. kwitansie. Ja, ek kry sommer hoendervleis toe ek daaraan dink. Is 'n mooi Ek was nou storie. saam met sy seun, ons was op die RSG skip O, op die water, ja. So klein Hansie maak ook nog musiek. Ja, hy speel. Oh, Hy jy kan. jol vir 'n paar mense en goed, ja. Want ek het gou hierdie baadjie van my, want ek het mos 'n winterparka aan vandag. So jammer oor dit, oor die onprofessionaliteit. Ja, maar jy ruik lekker toe jy daai baadjie uittrek. Wat jy gespuit? Ja, man, ek sit mas. Jorde Tire of wat? Elon, wat is die ding? Elon Musk. Lavento. Hy het mos nou sy eie wat se Jorde naam. Ek het Tire. Old Spice Old aan. Spice. Ou spisserye. Ek het dit by Ou julle skoene. twee geleer. Old Broed. Ons is meer Ja, ons is die O, broed. julle is manne. broed manne. Ja, ek My het Old oupa was 'n Spice. polisieman. Dis net broed. Hoorie Johan, maar het jy, ek meen jy sing So jy is obviously van kindsbeen af wat jy sing. Kap jy bietjie, het jy daai tyd instrumente net gespeel of is jy nog altyd half frontman of fat man, soos hy hom sal sê? Jy sing. Ek het nooit van die gitaar gehou nie, nou nog nie. Dit is nie. Ek is klawers. Ek hou van die klawers. Maar nou ek het altyd gehou van sing. Dit was nou maar my ding. Maar ek meen, jy doen dit flippend so brilliant. Jy is so versatile. Jy kan enige flippend iets sing. En ek dink toe jy The Voice, dit was mos The Voice, The né? Noise. The Noise. The Noise. Ek meen toe ons het jou almal al jare geken, ons weet Jy het van nog vir my 'n video gemaak en sê, "Hallo, stem vir Fat Man." Wragtig. Ja. Het jy gekyk toe hy The Voice? Ek het gestem toe, hoor. Ek Was het dit daai jy? video gesien. Ek is die een nou wat gestem Ek het Ja, gewonder. Ja. Maar daar was ek, onthou Pieter was so trots toe hy daai The Voice kap en yes, ons het gesê stem, stem en doen al die dinge, whatever, maar veral Pieter, jy weet, hy, omdat jy soveel jare kom en ons is almal trots op jou, weet, en toe daai ding was nou nog net, dit het jou nie gemaak nie. Jy was lank voor dit gemaak, maar wat ek bedoel, daai die publiek net, ah, okay, dis nou Fat Man, bla bla bla. En ding het vir jou Op die mooi map. uit op die map Maar het jy toe gesing as Fat Man ook? Toe jy Ja. The Voice gedoen het, toe is jy Fat Man. Toe sy Fat Man, ja. En van daar af, jy's lekker besig. Jy toer die land vol. Jy's by 'n lekker agentskap, dink ek. Is jy seker? Ja, ek weet nie, ek try dit ook nog uitfigure. Maar yes, as ek jou sien, jy's op die pad en jy's besig en jy's blessed, man, ek is bly vir jou. Dankie, dankie. Blessed Bridges. Wat die Voice, weet jy wat dit daar actually. Omdat ek al so jare, ons nou ken ons die ons gehoor. Ons weet wat die hulle wou nie gehad ek moes Afrikaans sing. Toe sê ek, maar sê hulle maar, as jy Afrikaans sing, is dit dalk jou laaste keer. O ja. Toe sê ek, maar as dit my laaste keer is, dan wil ek liefling sing. Ja. Jy's reg. Toe gooi ek hom. Ek gooi vir hom liefling. En net so jy kon gekies het wat jy gesing het. Jy besluit hoe jy gaan op liefling. Ja, ek kon nie, ek het beklei. Hy het beklei vir dit. Kijk, so jy moet nie eintlik Afrikaans eintlik sing Nee, nie, want op dan The Voice. want dan wil verstaan? die een Sotho sing O, en ek daai hoor een. vir jou. Toe sê ek, maar ek wil. En toe sing ek liefling. En toe die volgende liedjie wat ek moes kies, toe vra die Engelse director vir my, "Wat is die volgende Afrikaanse liedjie wat jy gaan?" Sorry, ek jok, hy het dit nie sê, hy sê, "What's the next song in Afrikaans you gonna sing for us?" Toe kom Kaan, toe sê hy, ons moet sy gunsteling liedjie sing, wat kaptein was. O ja. Maar toe arrange ek daai ding Toe het jy hom so 'n het hom ander weergawe met gedoen. Two minors. Ek onthou. Mooi, ja. Maar toe kom die volgende Voice met Tashayla. Dis hy. Ja. Toe is dit net Afrikaans. Afrikaans, ja. Ja. So jy het eintlik daai ding ingebring by The Voice. Toe kom hulle agter dit is populêr onder die kykers. Maar wat ek het geweet wat my al die liedjies wat ek ook, ek het Kaan half oortuig. Ek weet en ek het met 'n plan daar aangegaan. Want ek weet hoe werk ons en ons moet in hierdie bedryf moet jy, en dis hoekom van almal daai, ek het 5de gekom, ek het nie eens 'n TV gewen nie. So Rikus, ons het vir Eagle Solar aan ons kant, né? Ons het vir Eagle Solar as 'n borg vir ons program. Jannie Kriegel, baie dankie, my maat. Die wat vir Jannie ken, ek en hy was een keer op ontbytsake saam met ou Dawie. So as jy vir jou besigheid of vir privaat solar nodig het, skakel vir Jannie by Eagle Solar en ons sit sy detail hier op. Ja, nee, ek meen, Net die top 4 het 'n TV gewen. En Nou wat het jy toe gekry as 'n ou vyfde kom? Niks. Bladskit. Laat jy gaan. Niks. Maar so Wie was jou mentor nou weer, Karen? Kaan. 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 Kaan Zoid. Ek sê vir hom, ek noem hom toe nou ou Springkaan. Hy weet toe nie wat is 'n spring. Toe sê Lira, sy was die, toe sê sy vir hom, wat is 'n springkaan? Ja. Lira is mos daar iemand vir Rian Benadi dromme speel. Ja. Nee. Sorry. Lia, Dis Leroy. O, Leroy, ja. Nee, Nee, ek joke. Lia is Nee, ek ken dat, sy's huge. is Barack Obama. Ja. Nee, sorry, nou is ek te mekaar. Maar sy's massive. Nee, sy's groot. Nee, sy is nie so vet nie. Wat? Maar sy Nee, jy dink, huh? Sy het Ek moet nou wag voor my mond sit. Maar ja, mense ken vir haar oor see ook. Ja, sy is internasionaal. Dis wat eintlik ons wil sê. Johan, jy het op 'n tyd het jy een keer vir my gesê, ek wil hom nou nog Dis koning. Ek wil hom baie ver terugvat en terug na jou pa se dae wat so getravel het. En jy het eendag vir my gesê jou pa was nogal flippend baie van die huis af weg gewees. En ek dink as 'n ou so pa so, ek meen, want as laities, ou se pa is mos maar ou se here en goed, maar as 'n ou min by die huis is, dan wonder ek baie keer, maar hoekom gaan die laaitie ook half in dieselfde bedryf in? As 'n ou se pa so half minderig by die huis was, ek onthou jy het so half my eendag vertel. Dit was eintlik nogal taaf geweest as 'n ou se pa so flippend baie van die huis af weg was en jy het toe half in dieselfde bedryf ingegaan. As jy my eerste rugby game gekyk het, sal jy verstaan hoekom ek liewer begin in die musiek. Nee, ek het daarom vroeg agtergekom, dis al wat ek wil doen. Perform, musiek. My ma het my gitaar toegesluit in die gangkas. Hulle het my hi-fi'tjie gevat en sê, "Gaan speel bietjie buite, gaan speel met die maatjies. Hou op om jou pa se ou plate te luister. Jy kan nie met die radio aanslaap dag en nag nie." So ek het van vroeg af geweet en dis al lewe wat ek ken. Weet, my ma was 'n polisievrou, sy was ook bitter min daar. So my kinders wil natuurlik niks met musiek te doen nie. Hoe is dit? Hulle Ek dink daai het nou deurgekom met O ja. Hy het gespring na die volgende generasie toe. Want dit is ja. Omdat hulle jou ook dan 'n bietjie min gesien het en allerlei. Maar is daar musiektalent daar by jou? Hoeveel kinders het jy? Twee wat ek van weet. Twee wat jy van weet. Yes. My Jy hang baie in Namibië uit. Ek dink daar mag ek miskien nog een of twee daar in Rehoboth se wêreld uithang. In Rehoboth. Nee. Nee, as jy- Nee. Maar jy het twee kinders Hoe en weet hulle jy is al van Rehoboth daar, Remy? Nee, ons het daar daai tyd saam Johan Venter Daai getoer. tyd, Hy het hoor ons jy? altyd Rehoboth toe gevat. Johan Vent, wie is dit? Ja, hy was so ou wat shows gereël het daar. O. Ou Johan Venter, hy het so snorrie gehad. Maar ja, okay, maar afgesien nou Maar hoe van Namibië. als in Namibië onthou jy nou vir Rehoboth? Ja, hoor jy, hy het 'n merk gelos by my, hoor? Ou Rehoboth. Ja, flippin nice dorp hy. Jy sit mos net so voor Windhoek. Ons sal nou nie weet nie van watter kant af. Moenie lieg nie, julle was ook al daar by Rehoboth se wêreld gaan draai maak. Nee, wat ek. So right. Ek was al daar, ja. Johan, maar jou kinders is al, ek meen, hulle is al oud. Hulle is al uit die skool uit. Hulle oud. My dogter is 24 en my seun is 20. 20, ja. En hulle is ook hier in Pretoria. Jy bly in Pretoria, Ja, ek bly in obviously, né? Pretoria. Ek het vir so jaar in die Kaap gaan bly, maar dis duur. O, was jy daar? Ja. Dis want almal het mos nou of baie gaan nog so intoe, dan gaan bly hulle nou maar daar, whatever. En dan In kom ons hulle bedryf, agter. ja. Kom hulle agter, maar jy moet elke week hiernatoe vlieg om te kom werk. Ja, ek dink 'n ou is minder by die huis. Definitief. Vir die manne wat in die Kaap bly, Ek ja. meen, dit kan, maar ek dink dis seker daai compromise wat jy nou maar Maar nou maak. jy moet hier 'n kar hê, jy moet daar 'n kar hê. Jy moet hier 'n blyplek hê, jy moet daar 'n blyplek hê. Ja, en ek hoor jou. En dit is ek my kinders, julle sal nog sien as hulle begin aanstaltes maak om uit te trek. Dan raak 'n ou baie benoud. Dan wil jy tyd dan so ek is maar hier ek waar hulle is. My dogter het nou Johannesburg toe getrek. Ek dink is in Northcliffe. Ek weet nie waar is dit nie. Ons ken mos nie, ek ken nie daai. Ja, sit hy nie daar naby Randburg daai Ek kant? dink ja, daar. So dis nou vir my 'n ding. Ou kan nie dink dit pla jou so nie. Sy was 3 jaar in Amerika. Dit het my nie so gevang soos dat sy Soos nou wat sy nou in Joburg. uit my huis uit Northcliffe. Ek hoor jou. Maar dan moet jy maar Northcliffe toe trek. Ja. Ek kan nie Engels praat nie. Dis Ja, 'n ek wou nou probleem. net Ja, nee, ek ook nie. Nee, ek sal sê reg. I've not can do it now. Ja. Noordklip. Jy noem hom Noordklip. Hoorie. Maar nou net jy so sê jy kan nie Engels praat nie. So ek reken mos ek is die swakste Engels pratende mens in die wêreld. En toe die week Rassie het ook 'n podcast. Ek het gesien hy Toe hy Helga. en nee, ek het een gesien met Dani. hom en oom Dani. Ja, maar jy moet nou hierdie week sin was Helgard Miller. Is dit erger? Nee, hy wen vir ons, hoor. Goodness, Dit was Helgard Miller. Ek het so gelag, hoorie, maar dit is so true en so hulle drie is mos van Bloem, Rassie, Helgard en Jaco Peyper. Maar daai Helgard gaan do yourself 'n guns, hoor, hy praat hy Engels, jy weet. Ja. Nee, hy wen. My Hy ma, wen definitief. my ma is ook nogal goed. Is dit? Ja. Nee, sy het nou met 'n telly by marker. Toe sê sy nou, "Not interesting." Not Thank interesting. you. Ons sal I'm not interesting. Ons sal eendag as Lisa op die show is, dan sal laat sy vir julle vertel Daar is 'n storie. twee stories van Van my jou. met die telly mense wat so bel, ja. Ek het 'n vriend wat hulle so vloek. Daai plofklank vloeke. Ja. Nee, hy sê hy vloek hulle so. Ek nader aan dan vat ek die foon, toe sê ek het al vir hulle gesê ek is jammer. Julle moet 'n lekker dag hê en onthou Is dit julle Pieter? doen dit net vir die Is dit nie werk. Pieter nie? Maar hulle kon nee. Maar dis verskriklik. Ja, hy het maar net en dan het ek 'n ander pel wat sê hallo en dan sit hy die ding op speaker en dan loop O, hy. dan loop hy, ja. Ja. Ek sê net vir hulle, I'm an independent broker, thank you. O, Ja, en dis 'n werk baie, dit? dis 'n goeie Hulle een. bel jou nooit weer om versekering. Independent broker. Broker. Onthou dit. Daai hoor. is 'n flippend goeie. Wat is dit in Afrikaans? Selfsugtige Standige naamwoord. Selfsugtige Makelaar. Selfsugtige 'n Onafhanklike polismous. Ja. Ek hou baie meer van die selfsugtige makelaar. Hoorie Johan, ons moet gou vinnig na 'n advertensiebreek toe gaan. Ons het Rikus, ons het 'n nuwe borg hierso op ons program, hoor. Welkom, dis Blue Chip. Blue Chip Flight Henk. School. Ja. Baie baie dankie vir julle en moet ek ietsie sê oor hulle Nee, of wat so wil jy weet jy doen? wat is eintlik nice? Ons gaan dit ek het vir Henk gesê hy moet vir ons deurstuur presies wat hulle doen en hy het toe vir ons op kort kennisgewing, dis net voor die program actually begin het, het hy eers vir ons die inligting Dis deurgestuur. moeilike woorde. Maar ek het hom laat en is verskriklike moeilike woorde. Hoor wat sê Henk. Hoor gou wat sê Henk presies wat doen Blue Chip Flight School. Hou hom Hier gaan daar. hy. Hoor hom. Okay, so Blue Chip Vliegskool is gebaseer op Wonderboom Lughawe in die hoofterminaalgebou. Doen vliegopleiding vir privaat vlieëniers sowel as ouens wat wil gaan van privaat tot kommersieel en airline transport pilot licenses. Alles in-house, twee simulators, wye vloot van opleidingsvliegtuie, gevorderde multi-engine vliegtuig. Kan ons kontak op, ek gaan nou vir jou die nommer stuur en die e-mailadres stuur. So dis in kort wat ons doen. Maar kyk nou daar. Hoe maklik was dit nie? Hoe maklik was Henk, daai advertensie Ons nou? kan actually die borge kan hulle eie so ads maak. Hoor Henk, net om te sê hulle is die beste vliegskool. Ek weet al 'n paar jaar van hulle. Ek het nou nog nie gegaan self vir vlieglesse, maar as daar is Dankie, ouens vader. selfs as jy wil as jy dit privaat wil doen of as jy kommersieel wil gaan. Is dit die plek om te wees en hulle het, ek dink, twee simulators soos hy gesê het. Presies. Blue Chip, Ons gaan Wonderboom, al die check hulle inligting uit. gooi ons nou hier onder. Het ons vir julle al die inligting. So gee daar vir Henk hulle 'n lykie as jy ooit gedink het daaraan om jy wil 'n pilot raak. Dan gaan jy die enigste plek om na te gaan. Die lekker ding van Henk is ook, kyk, as 'n ou mos nou 'n pilot is, mag jy nie eintlik drink nie en Henk drink nie. So jy moet mos 48 hours so nugter wees of whatever. So gee vir Henk 'n like. Hy drink net as hy vlieg. Dis al wanneer hy drink. Ek spot, Henk. Nee, Ek grap. spot. Henk, baie dankie, hoor. Ons waardeer dat julle maar betrokke is hier by Twak Praat. Het jy nie ook vir jou pilot license gegaan op 'n tyd nie? Wou jy nie, jy Ek wou dit vlieg mos as 'n gereeld. hobby gedoen Ek het. vlieg gereeld in my In jou In jou moere. Ja. Maar hy het iets gesê van 'n vloot. Julle gehoor? Ja. Ja, wat beteken dit? Vloot beteken, onthou jy Flaters in die vloot was 'n fliek van El Debo. O ja, maar dis jare 60s, 70s. Vloot. Hulle het 'n vloot vliegtuie. Vlootvliegtuie, ja. Was jy nie in die vloot? Wat het jy? Jy was in die weermag gewees, Ek was in die né? weermag orkes. So is 'n vloot is dit soos 'n swerm bye. Ja, dis soos 'n klomp karre. Vliegtuie. 'n Vloot vliegtuig. Is dit klomp- wat dit is? Ja, dis soos klomp. Leë wypbotteltjies by jou bedkassie. By my bedkassie. Wat ek nou opgehou het, hoor, wat ek weggegooi het. Wat is daai in Afrika? Wat het jy nou die dag, wat het jy toe ons gaan jag het, toe sê jy vir my in plaas van 'n trop rooibokke, toe sê jy vir my dis 'n, ek kan nie onthou nie. Daar is 'n trop. Ja, hy het iets gesê soos 'n swerm of ek kan nie onthou wat dit was. Want wie hoe sukkel ek as dit by jag kom? Jy weet hy lag as ek sê daar's 'n rooibok en vra hy, wat's 'n rooibok, en sê ek nee, 'n rooibok teef. Daar's 'n rooibok. Daar's 'n blesbok reën en 'n rooibok teef. Jy moet nou net nie die vrouens koeie noem nie. Hoorie, maar so van 'n jagtrip gepraat. Jy die en ons wat nou in die begin altyd praat van ons probeer ophou drink en goed. Jy slat hom nou al vir hoe lank drink jy nou nog glad hier? Is nou 10 jaar. Dis What? Junie, Julie maand is dit 10 jaar. Vriend, maar soos glad hè. Glad Meen nou nee, jy sal nie eers op 'n jagtrip. niks. Jy het daai conscious besluit 10 jaar terug geneem. Ek en moes, that's it. ek het nou, ek het dit nog nooit gesê eintlik nie. Ek het op die laaste toe ek nou, kyk, ek het altyd 'n dop gevat, toe vat hy my. O, Ek het op die laaste het ek sommer 'n borreltjie 'n dag, o, ek hoor. maar nou nie wyn nie, Nee. Kap 'n skoon 'n whisky 'n whisky. Was dit jou go-to drankie geweest, 'n whisky? Na 12. Voor 12 was dit vodka Wragtig. Tja. of Kane. Of, Elke dag, Johan, is dit. Toe het ek nou maar gedink, nie gedrink nie. Toe het ek nou maar gedink. Dis nee, ek moes. Ek was op pad Waar uit. maak 'n ou daai besluit? As 'n ou wat 'n drank wat as 'n ou se drankprobleem het, waar kom die besluit en sê iemand vir jou? Nee. Hoorie, Bella, Niemand jy kan moet nou vir jou ophou? sê nie. Jy weet. Niemand kan vir jou sê nie. Daai ding moet in jou kop gebeur. En as jy eendag opstaan en sien, o, maar ek is besig om, nou gaan ek vrek. Ja. Nou gaan ek vrek. My ding was, ek het altyd so by die huis, ek het nie in die kroë en omdat ons nou maar in die kuierplekke sing. Ek het by die huis so soos 'n ou koffie drink, het ek nou maar die heel dag en nag. Ek hoor jou. En toe ek was amper dood, opgeswel en my Nee, dis alles. die ding, ja. Is al die nadele. Daar is net nadele. Niemand het geweet ek vat so baie nie. Ja. O, ek hoor. Ek Ja. het dit so maar in ek het niemand te nagekom nie, maar Nee. ek was op, ek het nie meer lank, ek het my amper half dood gedrink. Maar hoe raar, want obviously ons nou in die vermaaklikheidsbedryf en veral julle wat nou baie meer by kuierplekke optree en daai tipe, dit gaan maar gepaard met kuier, maar waar raak dit daai net so die stappie te erg? Want 'n ou kuier mos maar altyd daai tyd toe jy nou nog gekuier het. Dan is jy nou in die kuier vibe en Pieter is saam met jou en julle Per geleentheid. Per geleentheid. Maar waar raak hy daai waar het hy vir jou so geraak dat hy net laat dit amper al 'n daaglikse ding dan geraak het? As jy soos byvoorbeeld jy slaap tot 11 uur. Dan gaan lunch jy. Dan begin jy met 'n bier by lunch. Daai tyd het ons 5 keer 'n week. Onthou jy daai tyd met die Catfield Squares, met Nee, die nee, ek onthou. Maloney's en Daai tyd het daai was standaard 5 shows 'n week klaar. En dan jy slaat begin, as jy opstaan begin jy met 'n bier. Vanaand maak jy klaar en dit het so begin. En dan as ek kan byvoeg, ek dink baie keer kom 'n ou na 'n show by die huis, ek kan nie slaap nie. Nee, kan nie. Maar dan Ja, wakker. Ek soek net maar iets om jou rustig te maak. Gooi nou maar vir jou knertsiekie. Gooi vir jou knertsie, whatever. So dit is, hy kan jou vinnig vat. En ek het bipolêr 2, so ek ly aan maniese depressie en aanlag afleibaar. So nou by die drank doen is dit dis 'n upper. En as hy uitwerk is, dan is jy in 'n downer. Nee. En So dan moet hy vererger eintlik net. Ja, hy vat jou extremes en dan as jy nou volgende oggend af is, dan gooi jy om weer 'n upper te hê. So jy's nooit daar nie. Jy's of daar of jy's Of daar, jy's nooit En jou in between. medikasie werk nie, want jy drink Deur hom. en en dit my liggaam het begin. Ek het sommer so opgeswel van die Is dit? Nee, ek het 'n dorsie gehad. Hoorie, maar toe jy hom nou los, Hoe erg is daai? Hoe erg is byvoorbeeld die eerste, sê nou maar, 6 maande? Wat jy, ek meen, jy gig. Kyk, is daai jy's eerste in paar dae. kuierplekke. Daai eerste paar dae wat Want dan moet jy eintlik op 'n drip gaan en jy moet met jou liggaam is mos nou maar kwaad. Ja. Hy soek hom. Ja, want kyk, heroïne en drank is jou twee grootste goed om, jy kan nie cold turkey gaan nie, anders gaan jy doodgaan. En die grootste ding is, nê, is as jy nou in ons bedryf kom jy by 'n plek waar ons nou moet gaan show en die ouens wil jou treat en dan sê jy nee, jy drink nie. Kyk, dan vermy hulle jou soos 'n Ja. pregnancy test. Hulle kan dit eintlik nie verstaan nie, want ek meen, jy sing oor 'n vuil coke en al daai goed en 'n ou kan kom jy maar by die show en die eerste ding wat 'n ou wil doen, hy wil vir jou 'n jaggie koop Dan of, sal hulle of vir jou sommer 'n kwaad. dop gee. Dan sal hulle sommer kwaad. Ja, hulle kyk 'n ou so snaaks ook aan. Ja. Wat gaan met jou Jy sal aan? nou nie weet nie, Hammy, maar hulle Ek is daai ou wat dit aanbied. So ek het obviously, ek het nou nog nooit, wel, kom ek sê, opgehou drink wat het, maar ek drink nie regtig by shows nie, is 'n reël. Juist vir 'n paar redes. So ek kry baie daai. So ek sê ek vir ouens, nee, ek kos drink, jy sê nee, ek drink nie of ek wil nie drink nie. En dan sê hulle gewoonlik, o, hulle, ek verstaan nie daai ek trust niemand iemand wat drink nie. Nie. Ja. Ja. Ek weet, dit is eintlik die teenoorgestelde van wat dit eintlik moet wees. Ek kan nie trust nie 'n ou wat nie drink nie. Ja. Hoorie maar, alright, 10 jaar skoon en rook, jy rook nie? Ek het 'n jaar voor ek opgehou drink het opgehou rook. Wat? Ja. So op die stadium doen jy niks wat eintlik ongesond is vir jou nie. En want jy eet ook nou gesond, jy het gewig afgeskit. Ja, Julle wat? is reg. Ja, dis waar. Hoorie, ons gaan vir jou iets moet kry, hoor. Wat Wat is haar naam? Wat is haar naam? Jy kry hierdie, wat is daai hierdie goed wat jy onder jou lip sit? 'n Tabaksakkies. Daai stofies. Ja, Sit jy op Wat? die? 'n stofie, noem hom 'n stofie. Daai pruim. 'n Pruim. Ja, dis pruim basies. Ja. Ek het dit in Amerika gesien toe 'n vrou dit gedoen. En dan, maar hulle spoeg mos so. Dit lyk of haar linker stukkie long uitkom. Dit Regtig? Dis verskriklik. Ja, dis So daai hy- baseball manne. So hy goed's ook sleg vir jou. Ja, dis mos maar tabak, dink ek. Maar jy asem mos niks in nie. Op Nee, die maar ek dink nog steeds daai nikotien Wel, wat hulle hy kom aan uit. die Hy gaan deur jou- verslawing O, hy raak. gaan ons deur, ja. Ja, hy gaan reg uit deur. Maar Maar ek hoorie, tog is gesond. Koop mens dit nie by Diski. Nee, dis snuif. My ouma het gesnuif. Het jy, en nou my ouma het skelm gesnuif. Nou, jy kry mos oral waar jy kom is nou hierdie, dis so 'n hamer dingetjie wat jy so slat met 'n plankie, dan gaan die snuif in jou neus in. O, Ja, ons noem hom 'n snavel. Ja. Ja. Slat hom en dan snyf jy nou daai ding hier en dan brand hy hier. Nee. Hy kom sit hier agter by my. Nou van Sales Rus Hotel. Ja. Nou wil hulle my vat met daai ding. Nou sê ek nee, is reg. Maar dis klomp manne. Hulle is mos nou is ook van daai wat sê, maar kyk, ek kuier. En nie, maar ek drink nie. In elk geval, nou sê hulle kom. Want hulle wil jy mos nou lekker jou naam bollie maak, die kuier nie. Ja. Ek sê nee, is reg, ek kan snyf. Ek het by ouma gesnyf. Ek het my eie snyf op. Drie soorte. En nou maak hy ou hom propvol. En toe hy hom so slat, nou begin hulle klaar lag, want nou gaan ek seker soos 'n ballerina dans of 'n merk in my broek los of iets. Toe sê ek, okay, is dit al wat julle het, want hierdie snyf is nou nie vir my lekker nie. Is daar nie iets anders nie? Toe sê hulle, maar jou oë traan dan nie eers nie. Toe sê hulle, okay, ons het ander. Ons het sterker is. Dis ek, okay, maar Toe wat sit toe Wat? sit hulle kokain in? Ek weet, nee. Hulle is te arm vir daai. En so ek snyf nog. O, jy kap nog daai ding. Maar so by die huis nou, as 'n ou nou byvoorbeeld 'n sigaret Nee. breek Nee, op as die my stoep, neus toe is. net Ja, of wat sal nou so ding is, jy weet. dan sal jy hom nou vat. Ja, want daai ding is ook nie nogal nie bad. Hoorie, nie. maar Hy toe- gee ou jou kick. Hoor jy, hierdie ou soek enigiets, hy roep nou uit. Ek is nou so excited oor hierdie snyf. Maar toe impress jy hulle gou. Daar's 'n storie. Ja, net nou, hulle hou nie daarvan nie. Dit is ook so met my, jy weet, as ek nou, ah, julle ouens dink mos julle kan drink of wat. Nou, dis nie wat ek doen vir 'n lewe nie. Ek sing vir 'n lewe. So ek drink nie, maar Dis nou daar waar ek, Ek en het Pieter nou- hulle gewys het. ek het op 'n tyd sê ek, alright. Ah, Alright, is dit 'n uitdaging? Okay, dan en wie wat dan sit ek hulle in die bed. Ja. Jy verstaan, so Hoorie, dit laat my dink aan daai storie toe ons nog destyds saam met Robbie getoer het. Daar by Sun City wat jy vertel het van 'n ou wat ook by hom kom. Hulle kuier daar bo. Wat was 'n Traders Wat hy daar vir bo? Traders. Ek onthou. Ons kuier daar by Traders daar bo en daar's 'n ou, daai tyd het Robbie nog so 'n bietjie gekuier en daar's 'n ou wat Hanna Hanna aan hom en hy sê: "Man, Robbie, koop vir my enigiets om te drink. Ek kan sypel. Koop vir my enigiets." Nou hy die hele aand aan. En op 'n tyd sê Robbie vir hom: "Oké, kom staan nader," en Robbie roep die kroegman. Hy sê: "Sorry barman, kan jy vir my asseblief 'n glasie kookwater ingooi?" Hy sê die hele ek down enige. Koop my enige. Julle dink julle kan dink ek down enige ding. Down. Sê Robbie, kan ek asseblief 'n koppie kookwater kry? Dankie. Toe slat hy hom. Toe slaat hy hom. Hy ou kon toe suip, hoor. Ja, toe slaat hy 'n goue glasie Ja, dit is maar kookwater. net- Met dit brand het, wat het hy gemaak? Nee, hy het toe uitgepaas daar, hulle moes hom weggedra het. Nee, ek spot. Nee, hy toe nie, dit was hy ou toe nou maar uitgelos, jy weet. O. Ja, hy toe nou nie regtig weer. Ja, hy het nou nie regtig vir my koppie kookwater. My oupa het gestook daar in Naboomspruit. Dan het hy so enetjie gemaak van so oor die amper 80%. Mampoer. Dis nou Mampoer. Ja. Nou ek het altyd van dit gehad as hulle nou regtig daar by die as ons nou kuier en hy wa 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 wa. Dan slaat ons gou van daai. Maar ons gooi vir hom van daai en so twee en dan sit nou dan sit hy en bid. Maar dan sy uit. En nou is dit ook. Hy het so 'n bottel kersie. Is dit kersie mampoer of kersie? Ek kan dit nie. O, daar gaan die krag. Ag, gaan ons- Dit was iets soos ek gaan vir Dousie vra. Hy het so 'n bottel gehad in sy spens. Kersie Mampoer? Ek dink is mampoer, maar dit lê al vir 145 jaar is dit so ingelê. Nou vat hy ook as die ouens pla. Dit net so eetlepel, sê proe. Druk dit so na Pla. hulle bekke. Ag nee man, halfuur al lê daar op die gras. En dan Dan kan lê jy sy onthou kom vir wat dit 2 was. dae. Dan in lek die slaap. hondjie hulle lippe. Hoorie Johan, ons hardloop amper uit tyd, maar daar's nog 'n ek meen jy is nou baie lank in die musiekbedryf, maar jy's nog nie van plan om hom te verlaat nie. Jy gaan nog lank in hierdie bedryf bly, né? Waar sal ek gaan? En wat sal 'n ou doen? Nee, niks. Ek kan niks. Ek het Verstaan al jy wat ek ek het al sê? gedink, ek kan niks doen nie. Ek kan niks anders doen nie. Wat gaan ek doen? Ja. Karre verkoop. Oh. Uitsa? Maar ek sien jou as jy's so established en jy's humble. Ek meen jy's 'n nederige ou en ek mag dit sê. Jy gaan vir altyd daar wees. Jy gaan wees soos ek het op 'n tyd dan doen ek country shows saam met die legendes daar by Grand West Casino en dan kom oom Lance toe hy nog geleef het en Jody Wayne en hulle kap nog, jy gaan soos hulle wees. Op jou ou dag gaan jy nog lekker sing. Saam jou. Ja, Daar ons sy. gaan dit saam doen. Daar sê julle twee en Pieter. Praat ek nou asof ek nou baie jonger is, jy weet maar. Ja, want julle twee verskil 3 maande mos. Ja. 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 Ek het nou my naam Bolly gemaak met iemand gestry oor jou ouderdom O. en toe was hy reg. O ja. Wat het jy hom geskat, Johan? Ons gedog ons is ewe oud. Ja. O, Yes. Maar amper. En ek het so te kere gegaan. Dit was nou in Namibië. Ja. En ek het te kere gegaan, hoor. Ja. Ek was naderhand arrogant met die man. Nee, ek hoor. Hy was toe al die tyd waar. Ja. Hy ken jou toe regtig. Sê vir hom jy is jammer. Ja, sê vir hom Hy jy is kyk jammer. hierdie, hoor. Nee. Ja, so Rikus, so hy was toe reg, Rikus is 4 jaar ouer as jy. Ja, Ai nee. dis 'n grappie. Verseker. Verseker, hoorie, dit is dis nog 'n instelling wat ek moes gemaak het as Ekskuus, as jy enige verseker sê moet jy wat? Ja, dan moet jy 'n slukkie van jou drankie vat. So net vir al ons drie wat nou nie so drink nie. down hom, dis 'n koppie Dis 'n kookwater. koppie kookwater. Hoorie Johan, baie dankie dat jy saam met ons Dankie. gekuier het op die Verseker beker. Dankie. Vriend. Kom ons cheers. En uit my hart, baie nog altyd baie tyd en respek vir jou en Dankie ek dink julle. jy is een van die naaiste ouens in die bedryf en baie dankie. Gaan julle nou nie 'n bietjie adverteer want ek soek 'n vrou. Ek, O, Kom ons ja, praat dit is gou die daaroor. rede hoekom hy op is. Hy het gesê as hy opkom moet ons vir hom Hy 'n vrou sê kry. ook enigiets tussen die ouderdom van 18 en 65 kan by hom 'n draai maak. daai 18 pla my. Ja, okay, kom ons lig hom Hulle dan moet weer. daarom net ouer as my eie kinders. Ja, okay, sorry. Ja. Van 24 tot 65. Hierso het julle hom. Hy weeg 98 kg. Hy's 1.7 meter lank en Hoe ouer jy is, kom ons sê nader aan tot in 65, kom ons sê van 50 of van 40 af 65 toe, Hoe ouer jy is, hoe meer geld moet jy hê. Mediese That's it. fonds, Mediese pensioen. fonds, al daai dinge. Jy gee jou vrou. So stuur vir ons 'n boodskap na Fatman soek 'n vrou. Fatman soek 'n vrou at Nou. kwakpraat.co.za. Nee, stuur vir ons na Hammy Wessels Ja. at Vocal Events. Hamilton@vocalevents.co.za. Stuur vir my foto's. Ek sal alles goedkeur van daar af en deurstuur. Of info@vocalevents.co.za. Daar gat julle. Ons gaan vir jou vrou kry, hoor. Daar's ook 'n gewigs. Okay, nee, Ja. ja, Nee, kom dit ons- sal ons uitsort in kom die Maar dit sort moet 'n daar- vrou wees, nie hierdie trans goed nie, né? Jy soek 'n vrou. Haai, shame. Het jy gehoor van daai, daar's 'n oom, hy het my gevra om op die begrafnis te sing. Ja. Sy vrou is oorlede aan kanker. Ja. Ja, hy het daar in wat is daai plek waar almal gaan vakansie hou nou? Hartenbos, Nee, man. Belito. Nee, oor see nou. Oor see, wat O, is daai? Mauritius, Nee, Istanbul, Turkye. nee, dis 'n eiland daar in naby O, Thailand, man. Seychelles. Phuket, Phuket. Phuket, Hy het Phuket, daar ja. daar op 'n vakansie het hy sy vrou ontmoet. Ja. Ja. Hulle was so gelukkig en die oom, weet, ja, en toe is sy vrou nou oorlede aan prostaatkanker. Toe moes ek nou op haar. Op begrafnis Ja. sing. Sorry oor dit. Maar dis 'n unieke Sorry, ek gig. lag. Ek lag nie met dit, nie, ek lag met dit. Ek dink aan 'n ander groep. Prostaatkanker is nie iemand se. Hy's nie 'n maat. Tannie het so ek wil nie so een hê nie, hoor. Adams appels. Nee, ek hoor jou. Mm. Ek hoor jou. Okay man. Verseker. Verseker. Hou maar toe. Ek wil net voor ons Ja? Kry jy nie skaam? Is dit om saam hom op 'n is dit, dink jy net gaan jou loopbaan? Rikus. Skade dit. Hy's klaar te laat. Nee, hy het klaar So ek followers wil ek verloor. wil ophou. Ja, jy moet mooi dink, jy weet. Ek het hom so lank vasgeteken vir hierdie twak praat. Hy gaan vir 4 jaar so langs my moet sit, hoor. Oh dear. Ja. Wel, dan is dit so. Jy's op my gebedslys. Dankie vir dit. Cheers julle. Okay guys. Bye.